Ons is besig om die Kerstyd te nader en ek wil vanoggend bietjie met jou praat oor 'n vers van Elisabeth Eybers wat oor Maria geskryf het. Hoor hoe mooi stel sy dit. En toe hy in jou arms lê, sy mondjie teen jou volle bors, het jy geweet dat hy sou sê toe dit te laat was, ek het dors. In Markus 15 vers 23 lees ons dat hulle vir Jesus 'n mengsel gegee het van mirre en wyn, maar hy het geweier om dit te drink. Waarom sou hy dit weier? Want hy was tog dors. Navorsing sê dat die mengsel van mirre en wyn is die ekwivalent wat ons vandag ken as morfine en petidine. En Jesus het dit geweet. Hy het geweier dat sy pyn verdoof word. Vir jou fisiese, vir jou emosionele, vir jou geestelike pyn het Jesus die volle impak gedra. En mag dit vir jou hierdie jaar 'n spesiale geskenk wees. Jesus weet van al jou pyn.